Bly vanmôre, kom ons sit vanmôre. Amen. Is u bly vanmôre? Are you blessed this morning, church of God? Amen. Glory to God. Begroeting vanmôre in die naam van Jesus. Amen. Ek kan u nie vanmôre groet in 'n ander naam nie behalwe die naam van die Here vanmôre. Eens wil ek elke pastoor groet, evangeliste, manne van die Here, vir ons van die Here wees gegroet in Jesus se naam. Amen. Vriende, neighbors, van al die kante af, weet dat die Daniels familie waardeer u vanmôre vir u support. Mag die Here u ryklik seën vanmôre. Pastor of the church, ons acknowledge u vanmôre. Dankie omdat u die deure vir ons oopgemaak het. En mag die Here u seën. My auntie Naomi, prys die naam van die Here. Wil u vanmôre bemoedig en encourage, sit u swakke hand in sy sterke hand vanmôre. Amen. Prys die naam van die Here. Glory to God. Hallelujah. Ek dink daar wat my uncle nou is, hy moet baie proud wees. Amen. Prys die naam van die Here. Daar's 'n ou lied wat sê, my oorle ouma het dit gesing. Amen. Prys die naam van die Here. Glory to God. Hy sê, weet jy wat dit sal kom as my God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. Wat 'n reken, wat 'n dienaar sal baar. Weet jy wat dit sal kos as my God jou nie verlos? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. Wat 'n reken, wat 'n dienaar kom ons gaan dit nog 'n maal, man. Ek vra, weet jy wat dit sal kos as my God jou nie verloor? Al het jy eer en rykdom behaal, jy het nou al miskien reeds te ver weggedwaal. Wat 'n reken, wat 'n dienaar. Kom ons gee net die Here so lekker aan 'n klap vanmôre. Ek sê kom ons gee die Here. Ai! Kom ons gee net die Here vanmôre so lekker prysoffer vanmôre. Prys die naam van die Here. Halleluja. Glory to God. Halleluja. Prys sy wonderlike naam. Nou ek gaan straight in die woord van die Here weens tyd vanmôre. Die boek van Matteus 12 vers 9 sê vanmôre, 12 vers 33 sê, hy sê julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte ook sleg. Van die vrugte van die boom word geken. Hy sê die vrugte van die boom word geken. Hy sê hoe kan julle 'n boom wat goed is sleg maak? Of hoe kan julle 'n boom wat sleg is, dan goed maak. Nou vanmôre wil ek iemand sê, sleg is sleg. En goed is goed. Die Bybel vanmôre sê, die boom sal geken word volgens die vrug wat hy dra. Amen. Amen. Nou ek sien, die mens vandag se lewe is die opposite. Ons wil liewer dan die slegte boom wil ons goed maak. Die Bybel sê, die boom sal geken word volgens die vrug wat hy dra. Vanmôre wil ek vir iemand sê, ons sal jou werk, die Bybel sê jou werke sal jou volg, ons sal jou ken volgens jou werke. Nou ek dink in vandag se lewe wil ons agter die son wegsteek. En ek wil agter die Bybel wegsteek. En ek wil agter die mooi glans wegsteek. Maar die Bybel sê, halleluja, as jy die vrug kyk, as jy die vorms wat webel binne die vrugting van slegtigheid. Hy lyk goed. Hy lyk aantreklik. Hy lyk mooi om te eet, maar as jy hom oopmaak, dan wremel die worms uit die vrug uit. En hoeveel kere, halleluja, wremel die worms uit ons lewe uit, volgens die lewe wat ons lewe. En as julle na Pastor Manny of na Brother Manny kyk, halleluja, dan sê hy is 'n lieflike man van God. Dis 'n man wat die Here opreg dien. Maar as jy na my vrugte kyk, o Here, help ons vanmôre. As jy na die vrug kyk, dan sê jy die vrug is al vrot. En hoeveel male, halleluja, die vrug wat ons dra, is vrot vrugte. Dis wat ons aan die orde in ons huise nie. Pas hierdie sê vir 'n bier, as ek koop vir jou een. Maar as jy kyk vir 'n sigaret, as jy van die church en koop vir jou een, die orde van die huis is uit die orde huis, is uit die orde uit. Hoekom en waarom? Deur die vrugte wat ons dra. Wat doen ons kinders maar? Hulle, halleluja, hulle bring tot die hokkapyp binne in die huis in. Waar is die priester van die huis? As jy my mond oop maak, as jy nie sê vir hom nie van my sê nie. Profet het gepreek nou die aand. Huh? Profet het sê, die dokter staan op teen ma, die seun staan op teen pa, halleluja. Prys die naam van die, jy weet nie meer wie is wie nie. Wat het geword van ons lewe? Ek dink daai jare van my was daar nie wawa nie. Daai jare van my, daar was die children's right nie. Vandag is slaan jou kind. Die seun slaan die pa. En as die pa die seun slaan, dan hoor die seun of die dogter wawa toe. As hulle vir die ma of die pa, jy moenie die kind geslaan, jy moet gebad. Hey, ho, ho. Hey! Hey! As jy dan my, hey, sê byt die boom. Hy sê byt die boom. Wawa se kinders, hy ken nie byt in die boom nie. Papa by my, hy byt die boom. Sien nie vir my, ek is Margaret se seun. En daar by my, daar sit aan Irene, hulle het 'n mannetjie gehad met die man van Zakes. Daarso. As ek die skool toe gegaan het nie, of ek vat toak aan en die mense kom by my ma se huis en hulle sê Emmanuel het weer nonsens aangevang. Dan weet wat my ma kry vir Zakes. As jy nie vang vir my vir Emmanuel. Jy dierbaar is. As jy my gevang het, dan sê sy ma kom vas. Dan maak hy my vas vir die loop. Halleluja. Dan sien jy die winkel hier by die hoek, daar was 'n bottelstoer daar so. Hierso wat nou 'n winkel is. Daar was 'n bottelstoer daar. Dan sê my ma, as jy sê maar as sy gaan koop 'n bottelkaste brandy. Prys die naam van die Here. Hoe die Here lewe. Prys die naam van die Here. Dan het sy 'n hosepipe. 'n Hosepipe. Daar was die wawa nie. Dat het toe kan ek nie wawa doen nie, dierbares. Prys die naam van die Here. As die bottelkaste brandy daar gekom het, sê maar kom oop, ek is vasgemaak. My ouma en my aunties almal het gelewe. Maar die Here weet vir wie sy die dooies eers gegooi. Dan vat sy die prop. Dan gooi sy 'n prop uit. En sy sê hier is iets vir my dooies. Die Here weet wat sy dooies het sy gegooi. Because my ouers het my ouma het gelewe het. Hey, dierbares. As sy daar klaar is, dan gooi sy haar shot. Dan drink sy hom. As sy hom klaar gedrink het, die hel is los. Hey, o Here, help my, man, sy net hier nie. Ja, het is slaan my. Vandag se kinders word nie geslaan nie. Ons moet hulle bed en by. Oh, so sorry, my child. Don't do that again. Oh, please. Hey, I love it, but then slaan my. Slaan my. Wat die hulle dier, halleluja. Prys die naam van die Here. Kom ons gee die Here so prysoffer. Halleluja. Prys die naam van die Here. Hey, dat het my gehelp vandag. Dat het my die mens gemaak wat ek is vandag, die Here. Hoe kan ons van 'n goeie boom sleg praat? Hoe kan ons van iemand wat goed is sleg praat? Hoe kan ons van iemand wat sleg is goed praat? Hier is ons. Ons kan deur 'n koppie bruin suiker 2010 praat mense tot vandag nie. 2010! Hey, 'n koppie bruin suiker geleen by die neighbors. Hulle praat tot vandag nie. Hoe kry ons dit reg? Hoe kry ons dit reg? Maar ons sê halleluja, we love one another. Ons is die een God. Ons beklei vir dieselfde ding om hemel toe te gaan. We will never make it. As ons nie hier op aarde kan reg lewe nie. How in heaven? Hoe gaan ons mekaar vat daarso? Hoe gaan ons mekaar dra as ons nie hier op aarde kan mekaar dra nie? Die Bybel sê dat prys die naam van die Here, glory to God. Hy sê ons moet mekaar se laste moet ons dan dra. Huh? We can't even pray for one another. Huh? We can't carry one another's burdens what in heaven. Huh? Maar ek dank die Here wat ek dien, man. Hy is 'n lekker God, man. Ek sê die Here bring high bucks en low bucks by mekaar. Hey, die twee bring high buck en die low buck by mekaar. Hy bring jou Mercedes Benz en hy Turkey wat was daar binne ry, bring hy by mekaar. Die dood. Hy bring mense van double stories en zozos by mekaar. Hy bring ryk mense en arme mense by mekaar. Hy bring mense wat vir jare nie met mekaar gepraat het nie, bring hy by mekaar. Nou ek dank die Here vanmôre vir hom day. My oompie se lewe vanmôre. Amen. Ek kan nie vanmôre van hom sleg praat nie. Ek kan nie vanmôre sê hy was 'n slegte mens nie. Ek kan nie vanmôre sê prys die naam van die Here, glory to God. Hy was dit en hy was daai. Dit is die Here se werk. Ek kan nie vanmôre sê hy het hom reis gehoor. Hy het het gehoor wat hom hier glas het leeg geloop. En dan daar was woorde wat hy gelyk het. O Here, help my. As ek so Daar gekom het en ek wil my bietjie mos nou en dan in charge geword daaronder. Amen. Een keer het my suster in Kliptown gebly en hulle sit daar uit daar so in die nag en dan gaan hulle goed en ek vat dit af hier keer se dorp toe. Hy kyk my net so, hy sê vir jou himie himie ho. Oei, Here. Ek sê nou. Ek sê moet in die straat inslaan. Hy sê is by my hierso. Is by my. Jy wil kom himie himie. Jy wil kom himie himie ho hierso. Maar dit was my oompie. Ek was lief vir hom, amen. Prys die naam van die Here, glory to God. Maar as een iets wat ek geweet het dierbaar is, o, hy was 'n lieflike mens, amen. Is buite hom dinge, man. Is buite die hiccups wat daar gewees het, amen. Het dit hy gehet, man, halleluja. Hy was daar dan bly ek hier so, amen. Prys die naam van die Here. Nou ek is mos 'n ander. Ek weet as hulle geld soek vir wat is dit? Amen. Nou soek ek nie meer geld gee nie. As ek hom nie meer geld gee nie. Hey, my ma. Naomi. Dankie Here, ek het bietjie lag my auntie. As ek hom nie geld gee nie, weet wat doen hy? Maar wanneer ruk die krag dan gaat hy, dan sal hulle wys die is. Sal hulle wys die is. Hulle sal 'n load shedding in is. En ek is 'n krag dan hy. Sal hulle wys, hulle sal 'n load shedding is die is. Amen. Ek moet weg toe gaan, halleluja. Prys die naam van die Here. Maar weet jy wat het hy gedoen? Voor die dag verby is. Of voor het aand is, dan het hy radio weer geconnect. Weer in extension en poep, en dan ligte weer. Sê wat ek hulle maar net los die is. Wat ek hulle maar, dit was my oompie. Dit was my oompie. Dit was om die daai. Hy was daar vir daai aan. Dit was die korrekte wat hy gewees het. Amen. Prys die naam van die Here, glory to. Ek vanmôre, halleluja. Kyk glad na my, amen. Ek het vanmôre ook proud is van ons man. Prys die naam van die Here, glory to God. Ek dink hy was die laaste een oor van die Daniels familie, amen. Ja. Behalwe nou my auntie en vrou, amen, my ma, my ouma, almal is klaar uitgesterf. Amen. Hy, my oompie was die laaste een om David wat oorgeweet het. Wat ons dank die Here vanmôre vir sy lewe. Amen. Prys die naam van die Here. My cousin voor my sal die oudste gewees het van die cousins. Toe sterf sy ook nou in die jaar of in laas jaar. Maar my, amen. Maar ek dank die Here vanmôre kan ek hier so staan as die oudste cousin. En preek by my families, by my oompie se funeral en sê my familie, bekeer voor dit te laat is. Amen. Ek dank die Here omdat my oë nog vanmôre blink en vir hulle vanmôre sê, bekeer voor dit te laat is. So wanneer hulle ook nie meer daar is nie en ek lewe nog en ek kry geleentheid ook om te preek, dan kan ek sê dat hulle sake reggemaak by hom tyd se weder. Amen. As u geseën vanmôre dierbaar is, kom ons sê die Here nog so lekker prys vanmôre. Glory to God. Hoe kan ons hier 'n goeie boom sleg maak vanmôre? Ah. Die Bybel sê, this little light of mine, I gonna, ons moet uitstaan hier in Kersiedorp. Ah. Ek dink daai jare, ek gaan nou klaar maak, because daar is nog iets wat ons moet doen, prys die naam van die Here, glory to God. Nou my ma dierbaar is, kom ek praat net so 'n bietjie van my ma, Margaret Daniels. My ma was 'n ander ene. En ga jy ken my ma. My ma het gedrink, lyk die tap is gebreek. Nee, serious. My ma sê keer toe kom en drink sy die nagmaal is wyn. Sy het daar vasgeloop as mounus. Amen. En kom sy keer toe, dan kom die nagmaaltafel verby, dan drink sy die hele mounus. Sy sê, hy was mounus. Hy is nie jou goedjies daai nie. Maar dit was my ma. Dit was my ma. Amen. Daar is my seuns vandag, hulle is groot manne, alles getroud al. En net sy hulle hier so malie. Op haar rug, amen. Prys die naam van die Here. Val sy dan, sê hulle Pastor Manny, Brother Manny, daar is jou mama Sheldon of Emil, of wie, maar dan sê ek los haar. Daar wat hulle is, hulle is veilig. Prys die naam van die Here. Vandag se kinders, hulle wil nie die kinders van hulle oumas leen, hulle hou die kinders weg van hulle oumas is omdat die ouma 'n dronkie is. Ah. Waar het ons so ding gesien? Die Bybel sê eer jou vader en jou moeder, pastor, is dit wat jou dae verleng mag word. Dronk of nie dronkie, dra of nie dra nie, respek hulle. Wat die kinders ken nie van hy woorde, respek hulle nie. Vandag hoor jy as die kinders sê, "There's your mother." Oh, my mother. No, this is not my mother. There's my mother. Ons sal liewer sê die auntie is jou ma. My ouma is jou ma. Maar ons skryf die ma af omdat die ma 'n dronk. Maar die Bybel sê respek them. Hoekom sterf hulle voor hulle tyd uit? Hoekom sterf ons jong mense voor die tyd uit? Because they don't respect their parents. Hier vandag se liewe ma ouma, wie hoekom lyk ons jong mense soos hulle lyk vandag? Hulle is nog nie eens 30 en loop hulle met sassaline. Hulle is nog nie eens reg 30 nie. Gaan kyk op die sassa hoe lyk hulle. Maar hulle hier lyk so mooi, kyk ons jong mense, hulle het al plooie van die drugs en die alkohols. Sonde. Hoekom? Hulle wil nie hulle ouers respek nie. Ons jong mense wil nie die Here dien nie. Ah, hulle sê ek is te jonk, ek is te oud. Waar het jy so ding gesien? Nie net ons jong mense nie, ons ou mense wil ook nie oud word nie. Die Bybel sê die grysaard word geëer word hulle hulle pers. Then tomorrow is die jong man. Huh? Because hoekom sê hy jy wil nie jou age act nie. Jesus het ons vandag met Ben 10s en wat se goed is daar so as het ons met al die goed is because hoekom? We don't want to act our age. Amen. Vanmôre wil ek vir iemand sê haleluja, prys die naam van die Here. Kom die Here saam met my man. Kom ons gee net die Here se lekker prys offer vanmôre. Ek het dit van Here, dit is lekker by die Here. Ja, dit is lekker by die Here. Wie vir jou gesê dit is nie lekker by die Here? Hulle lieg. Because net soos hulle jive daar so by die discos en hulle lewe sak, net so ons jive hier by die Here. Maar net ons dans change. Hy change, halleluja. Prys die naam van die Here. Hy sak aan nog nie, maar hy staan nou op en hy change, prys die naam van die Here. Dit is lekker by die Here vanmôre. Amen. As jy wil ook eers van u goed praat, kom dien die Here vanmôre. Vanmôre kan ons niks anders van hom dui sê vanmôre nie. As behalwe ons liefde en ons laaste respek aan ons oompie te betoon. Amen. Hoe kan ons vanmôre van 'n slegte boom goed praat en 'n goeie boom sleg praat vanmôre? Dis die woord van die Here vanmôre, dierbares. Kinders van die Here, ons kan nie vanmôre nie. Ons moet die boom acknowledge volgens die vrug wat die boom dra. Amen. Vandag kry ons slegte mense, jammer om dit te sê. Jy kom kry iemand sleg en dan sterf hy in hom slegtigheid. Dan wil ons die duurste pastoor gaan hier om die mooiste woorde vir hom te sê en die duurste funeral vir hom gaan sê. Maar die Bybel sê one day as hy trumpet geblaas word, daai pastoor sal ons nie kan weer kry nie. Daai duur funeral gaan nie tel nie. Prys die naam van die Here. Daai dag gaan die boeke geopen word en die Bybel sê ons gaan geoordeel word volgens ons werke wat ons dra. Amen. Prys die naam van die Here. Nou kinders van die Here vanmôre, lewe soos die Here wil hê u moet lewe vanmôre. Ek dink die Bybel sê ons het tyd van lewe 70 en ons is ons sterftes 80 en na daai moeitevolle jare, ons sien dit nie eens nie. Ons sien dit nie. Wanneer laas jy gehoor mense reach 87? As jy dit reach, sê vir die Here dankie. Amen. Ons mense reach dit nie weens die lewe wat ons lewe vanmôre. Maar kinders van die Here, kom dien die Here. Kom dien die Here. Kom dien die Here. As u geseën. Voel u goed. Kom gee die Here prys op waar ons dis hier vanmôre. Kom gee die Here so prys vanmôre. Amen.